My naam is Vernon Grobler en ek is hier by Cradle Farms in Dalton omgewing. En ons is hier so plus minus 4 jaar wat ons hier al aan die gang is. Ons boer met spinasie, tomaties en peper. Die grootste uitdaging is om jou gewas gesond te hou en sodat jy jou leeftydperk van die gewas so lank as moontlik kan hê om maksimum oes te af te haal. Hierso by die peppers kry ons hoofsaaklik maar jou maldoes en dit en dan jou luise en alle vrug insekte en goed wat mens onder beheer moet hou. Vir my is dit baie belangrik om met iemand soos Willem wat 'n kundige is op jou gewasse se groei en jou jou insekdoders en alles wat nodig is om 'n gewas groot te maak om met so 'n persoon saam te werk omdat ek myself glo ek het nie genoeg kennis myself om dit te doen nie. So ons werk baie nou saam. Eerstens ek het baie vertroue in Willem want ons is al baie jare wat ons saam is en ek weet hy sal nie na my toe enigiets bring wat nie 'n wesenlike impak kan hê nie. En vandat ons hierdie produkte begin gebruik, het ons maldoe heeltemal onder beheer gekry en mens kan sommer die groei en vordering in die plant baie beter sien as wat dit was voor die tyd. Produkte wat ons gebruik is Exceed. Dit is om jou maldoes en goeters alles onder beheer te hou. En dan gebruik ons ook Mutie en Manati. En dit is om die groei van die plant te help dat hy baie beter presteer. Vandat ons die produkte gebruik, het ons hier by die peppers gesien dat eerstens ons afval van ons peppers wat ons oes is baie minder geword. So ons kry, dit is die hoofsaaklike ding en natuurlik dat die plante baie meer gesond is. Ek sal hierdie produk enige tyd vir enige boer aanbeveel, want ek kry werklik die resultate waarvoor ek gehoop het.